Ons kombi lewe. Ons huis op wiele. Die see roep ons, ons hart se spieële. Van 'n Langebaan tot Mosselbaai is somer, dis vry. Dis ons albei. Hi. Ons hoop dit gaan goed. Ons, soos julle sien, staan ons nog hier in die garage. Nêrens heen nie, maar ons het goeie nuus. Ons het 'n nuwe battery, 'n nuwe Willard battery in daar en dan ons het die smart charger gekry wat ons reguleer. Jy sal nou 'n bietjie meer daaroor kan vertel. Omdat ons nie so baie weggaan op die oomblik hier en ons nuwe besighede try opbou om meer inkomste te maak, try ek die kombi eenmaal 'n week ry, maar batterye hou nie van staan en 'n smart charger, veral Victron, weet presies hoe om die battery optimaal lewendig en gesond te hou. So jy kan tot 2 jaar ekstra uit 'n battery uitkry. So nou wat die kombi staan, hou daai Victron smart charger hom net soos mooi gesond. Ja, en ons het 'n hele paar tuine gekry. Sorry, ons weet ons het hier laasweek gepost hè. Ons het nie veel gehad om oor te rapporteer nie. Dit was maar stillerige week. So ons wou julle nie verveel met net die tuinvullis. Want die tuinvullis het 'n bietjie opgetel. Die hoop groei, julle, ek gaan vir julle Ons nou gaan wys. nou vir julle wys hoe lyk die hoop. Ek sal dit as 'n mooi bierrolletjie gou daarin sit. En dan ons besigheid, ons het ook nog nie weggegaan nie. Besigheid was bietjie stil, maar dit tel 'n bietjie op nou. Dit tel nou op, ons het 'n lekker order of twee gekry nou vir night al. Ek dink ek het 140 of 160 pare oor. Yes, baie dankbaar En dan daarvoor. So ons is dankbaar daarvoor en natuurlik dit reën al. Kon ons weggaan, dit reën elke naweek. So soos julle weet kan ons nie met hierdie, die roes moet nog gedoen word. Ons, soos ek sê, ons het 'n goeie nuus gekry van Tekton af. Ons wag net dat die bus moet ingaan, né? Nee. Korrek. Okay, en dan soos julle kon sien, Nico hou die weed eater vas. Ons het die weed eater gekoop want ons het besluit ons gaan 'n tuindienste ook begin. Ja, ek kan klein tuine vir nou doen met die weed eater en dan gaan ek 'n grasnyer koop en die takke het so uitgebrei. Mense wil ek moet vir hulle takke afsny, so ek het 'n massively nice, cool, groot Makita reciprocating saag so lank gelei by Cash Converters. As alles goed loop, gaan ons dit môre. Ja, so ons gaan vir julle die tuinvullis wys en dan gaan ons het die dag, ons het die weed eater in Onrus gaan optel. So ons het 'n hele dagtrip daarvan gemaak in die Corsa. So dan gaan ons julle saamvat nou op daai dagtrip. Hi. Hallo. Soos julle kan sien is 'n koue winterige oggend, maar ek gaan nie kla nie, want dit ander, want ek het te hard gekla oor die somer. Ons is in die strand. Kyk hier, daar aan die kant Julle is being spoiled. Being spoiled. Ons het weer koffie gekry. Dankie, Elise en Kobus. Dankie. Hierdie episode word geborg deur Being Spoiled. Oorkant Natural Energy Surf Shop in die strand. Daar is die trailer. Beste koffie. En ons wil ook vir Elise dankie sê. Sy het klomp oorbelle van Natal bestel. So ons kan weer eet. Ja, ons is op pad Onrus toe. Ons het 'n weed eater gekoop en ons het gedog ons maak 'n trippie daarvan. So ons is al volgende 5 uur uit Paarl uit en Nico het gesê gaan surf skip, né? Nee? Die branders lyk 'n bietjie klein. Ek sal 'n laaste loer gou gaan gooi, maar dit lyk so klein. Ek weet nie of dit die moeite werd gaan wees om te boogie nie. En Vila het al haar oggendstrand wolkies in, maar ons gaan nou, as Nico nie surf nie, gaan ons gou ry en dan ons sal seker dan weer op, ons is nie vandag in die kombi nie. Ja, ons is hard aan die werk om ons besighede uit te bou, want besigheid's baie stadig geweest. So ons moes 'n battery koop vir die kombi, 'n smart charger. So ja, en dit het 'n bietjie in ons fondse ingeëet. So ons bou nou ons besighede uit om te kyk of ons 'n bietjie kan expand. Ja, en dan ons hou die petrol in die kombi vir as ons daai Weskus trippie wat ons hopelik in die volgende paar weke beplan, so hou duim vas. Dit gebeur hopelik in die En dan volgende ons wil ook net dankie sê vir wat sy naam? Frans Wessels. Frans Wessels. Baie dankie. Ons het 'n donasie van hom af Donasie gekry. Ons gekry. waardeer dit. Verskriklik baie. Ons gaan dit in die Tuinfonds, die tuintoerustingfonds gebruik. Ja, hopelik soos ons daai besigheid groei, kan ons meer inkomste maak daar weer. Ja, so ons het plannetjies. Ons gaan alles met julle deel en dan sien ons julle op die pad. Bye. Ons sit en kyk hoe die lug verander. Die dag raak sag en stil. Ek hoef nêrens anders te wees nie. Hier langs jou maak alles sin. Alles wat ek nodig het, is klaar hier by my. Nie meer planne nie. Net nog 'n bietjie tyd, net saam. Dis genoeg. Ek soek nie verder nie. Ons het gou besluit om te stop hier by Cool by julle. Dis die pragtigste oggend. Dan kan Vila net so, is nou nie baie loopplek vir haar nie, maar Sy kan bene rek. Sy kan so 'n bietjie bene rek. Ja. Julle kyk hoe lekker boogie board die ouens en surf hulle daaronder. Cool Bay het 'n awesome beach break, so hy breek baie laag aan die beach en hy het 'n wedge. So daar kom 'n kant wave in en dan maak hy hierdie mooi lip en daar kan jy sien hoe mooi skoon lyk daai branders. Ja, dit is 'n stunning dag en ons gaan lekker daar op die punt by Royals. En daar is die Shark Spotter huisie. Daar is nie 'n Shark Spotter vandag aan diensie. Maar ja, fantasties. Ja, ons vat julle 'n bietjie verder op pad Hermanus toe en dan, ek dink, vandag gaan ek hemel en aarde om terugry Caledon Franschhoek pas en dan gaan ons vir julle 'n bietjie daar omvat en wys en ja, ons vat julle verder. Nog 'n bietjie tyd, net saam. Dis genoeg. Ek soek nie verder nie. Ek soek nie meer as na jou. Net saam. Hier vandag. As die lewe ons roep, stap ek saam met jou die pad. Op loppietjies. Ons is amper in Kleinmond. Gaan ons 'n hoendertjie eet? Ek het 'n lekker hoendertjie. Lekker poppe lokop. Ons het nou net, ek is nou, ja, spyt ons het dit hier afgeneem hier. Ons het 'n otter 'n gesien. Otter. Sy was amper so groot soos Vila. Ah, by Rooi Els, ja, massive otter. Dit is die eerste keer dat ek 'n otter sien in regte lewe. Ek het nog nooit 'n otter gesien nie. So dit was nogals cool. So ja, ons is amper in Kleinmond en dan gaan ons gou by die Spar stop. En dan gaan ons 'n klein koffie piknik op die beach. Daar op ons gewone spot. Yes. Julle gaan dit nou herken. Gaan ons 'n klein koffie piknik doen, breakfast saam met Vila en dan, ja, seker van daar af onder is toe ry by die Weed Eater. Yes. Is die mooiste dag, hoor. Dis die mooiste. Is perfek. Ja, mooiste herfsdag. Sien julle later. Julle kyk hoe mooi is Sandown Bay vanoggend. Dit is 'n pragtige, pragtige oggend in Kleinmond. Die see is rof en beautiful en hy ruik vars. Nou ja, ons gaan 'n ontbyt doen. En dan ons doen dit sommer in die Corsa. Vila het een van die piesangs gesquish. Vila is 'n piesang squisher en dan ons het vir haar gou 'n hoendertjie by haar wat ons by haar pille gaan inmeng vir geur. So ja, Vila kry niks meer as wat 40 gram, Nee, 20. 20. Sy is op 'n dieet en sy is weer 5 5 5 5. Ella, Vila. So ja, ons geniet die oggend geweldig hier in die middel van die week om net 'n bietjie weg te kom en nie te werk vir 'n slaggie en planne te maak om die kombi verder op die pad te kry weer en die avonture aan die gang te hou. So daar binnekort gaan ons soontoe ry deur daar na Hermanus toe en dan gaan ons daai mooi stil Weed Eater optel vir die besigheid en 'n bietjie begin uitbrei met ons tuine. En ja, ons vat julle nou verder. Dink julle Vila mis die spasie in die kombi? Ek dink nie so nie. Ek dink nie sy worry daar. Kyk hoe lekker eet sy haar kos. Ja, sommer hier uit die hatchback uit. Dis soos 'n mini kombi. Hierdie is mini van life. Ja, ons het 'n dek gebou. Al maande terug. Toe ons die villa gekry het. Ek het 'n lekker houtdek ingesit en dan kan jy lekker vir Vila agter as ons rondry met die klein karretjie. Dis baie baie lekker. Die mees negatiefste ding wat jy kan sien, kyk hier. Geen honde. Nuwe bord. Nee, jy mag op Kleinmond se beach honde loop hier aan 'n lead. Onder blou vlag status. Daar is maar net 'n ou bord, maar ek het uitgevind, so hier mag jy die hond loop op 'n lead en dan van derde duin af dan mag die hond wees sonder 'n lead onder blue flag status. So ja, en bring net jou poopie sakkie saam. Hierso. En daar, Dis Vila, nou kom ons altyd die sak hè. Vila se poopie sakkie. So ja, wees goeie honde mense. Spore in die sand. Die bandspoor lê diep in die grond. Die oop pad maak ons siel gesond. Ons los die stof in 'n lang lyn waar die spore in die sand verdwyn. Die sout hang dik teen die kus. Die branders bring die hart tot rus. Ons stap waar die golwe breek en spore wat die see versteek. Spore in die sand, pad sonder end. Hart wat die vryheid van stilte ken. Koers word deur die wind bepaal, terwyl die spore ons storie vertel. Julle, net so vinnig, ons moes net hier by die blou bakkie in Kleinmond stop. Hierdie Griekse yoghurt. Beste yoghurt. Dis unbelievable, né? Huh, Vila? Ja, as julle ooit in Kleinmond stop, né? Tweede laan. Wat is hier die eerste straat? Tweede straat. Dis tweede straat. Die blou bakkie langs die hoofweg. Dan kry julle van hierdie. In elk geval, ons gaan Hermanus toe. Kom ons ry. So ons het die weed eater opgetel. Ek weet nie of julle kan sien nie, hy's daar in swart sak. Ons sal nog 'n mooi unbagging vir julle doen. Ja, Vila, ek het nou die kamera rond laat val. Vila kan nou nie lekker daar by die ruit uit nie, maar sy het genoeg spasie nog agter. En dankie, Shaal, vir die 2 liter two-stroke. Yes. Ons het two-stroke bygekry. Nee, dude. So ons gaan vir julle wys hoe mooi ons weed eater lyk. Ons gaan nou eers weer die pad vat huis toe. Yes. Hemel aarde deur. Ek dink ons moet net nog 'n bietjie petrol bygooi en dan wys ons vir julle 'n bietjie drive sequence daar. Yes. Sien julle later. Julle, so ons is in Hermanus. En ons dog die petrolstasies lyk net so vol in die Paarl. Ons was verkeerd. Ons was verkeerd. Hermanus is die volgende stad na Paarl. Al wat hier anders is, is hier 'n see. En maar hulle het nie soveel malls soos die Paarl. Nee. Ja, die Paarl het al die malls, soos die malldorp. Maar ja, ons laat weet julle as ons weer op die pad is. Nou ja, laas toe ons hier was by die hemel en aarde entry, het ons ook in die stop go gestaan en hier is ons weer. Is ons steeds hier. In die stop go. So ja, dis so 34 km tot by Caledon. En ja, ons sal 'n bietjie wys hoe die pad lyk, maar is 'n pragtige oggend. Alles gaan baie baie smooth so ver. Ek is bly en Vila is bly en Michelle is bly. Tas op wiele is bly, maar ons is vandag in wat ons noem ons mini tas. Ja, Op mini wielietjies. tas. Ja. So okay, ons wys 'n bietjie vir julle die pad en dan sien ons julle weer in Caledon. Yeah. Fees, Vryheidsfees. Hey! Hey! Wiele van die hoop pad met die wêreld wyd. Die weg breek, laat ons lag, ons steel die tyd. Die stad is spikkel in die spieël daar agter. In die ritme van die reis word die sorges sagter. Kyk hoe dans die son op die kombi se neus. Vandag is die dag vir 'n reusefees. Vryheidsfees, ons van die ry gee. Wild wees, met geen grense vrees, ons nie verlore wees. Vryheidsfees, wild soos 'n wilde bees. Opdreef. Saam met die wind streef ons lig soos 'n vuur wat sweef. Hoi. So hier is die Theewaterskloofdam en ons ry nou tans op die brug. Hulle sê dis die R45 brug. Maar het julle geweet direk onder hierdie water lê die oorspronklike hoofpad en die ou brug van die vallei? Voor die dam in 1978 voltooi was, was hierdie alles vrugteplase. Wanneer die waterlyn laag is, verskyn daardie ou teerpad en die fondasies van die huise weer soos 'n regte spookdorp. Dit is letterlik 'n stukkie geskiedenis wat hier onder die dam wegkruip. Dis interessant, né? Wow. Nee. Maar ek het dit nooit geweet nie, rarig. Ek love it. Ja, En so dan hulle sê dat hier was baie wingerde ook mos in plase, né? Yes, alles vrugterplase. Ja, die government moes dit alles daai tyd onteien om die dam gebou te kry. Yes, hulle sê ook die hengelaars hou van op die ou pad visse soek, want die visse like in die ruins van die ou fondasiegeboue wat nou tans onder die dam lê, gaan wegkruip. So ja, dis interessant. So ons is nou Naby Franschhoek Pas naby Franschhoek Pas en dan Franschhoek. En ja, Villa. En die dam is laag, julle kyk al, hoor. Check daar. So hulle sê die plek lyk soos 'n regte spook dorp as die water hier so leeg was soos byvoorbeeld soos wat dit was in 2017 en 18. Ja, hy raak definitief. Hy is baie laer vandat ek hom laas gesien het. Ja, en ons het goeie reën ook gehad die laaste tyd. So ons hoop maar hy tel nog 'n bietjie op. So check daarso. So hou duim vas, ons kry 'n bietjie meer reën, hè. Okay, ons sien julle 'n bietjie later. Ons het dit veilig uit die ding, wat noem jy dit, die road Die stop go roadworks. Die roadwork stop go gemaak. Ons is amper deur Franschhoek op pad Paarl toe. Ons gaan sommer reguit huis toe skiet nou. So ek dink ons gaan hierdie stukkie van die avontuur hier stop en dan ja, ons sien ons julle later weer. Later in die video. Bye. Hi. Ons hoop julle het ons trippie geniet. Onrus toe, ons het dit ook geniet om die dag 'n bietjie uit te kom. Dit het ons goed gedoen. Dit het ons baie goed gedoen. En ons wil ook net vir Frans Wessels baie dankie sê vir sy donasie. Met sy donasie het ons die Weed Eater gaan koop. Verskriklik dankbaar. Frans, baie baie dankbaar. Ons wil ook net hallo sê vir sy pragtige woef Leo. Ek gaan 'n fotootjie hier insit. En dan ja, dit is dit vir die week. Ons engine vir ons het nog nie gegroei nie. Ons werk daaraan. Ons gaan nou môre die reciprocating saag kry. Ons wil graag 'n generator koop en dan 'n petrol. Ons het 'n grasnyer, maar ons wil graag 'n petrol een. Ja, ek hou die elektriese tools vir backup. Ja, maar ons En En dan ook ons staan 'n markie Saterdag, 'n vroueoggend. Yes, dankie Natal, dankie. So hou duim vas, dis 'n goeie oggend en dan ja, ek dink dis dit vir die week. Dit is nie baie nie, maar dis ietsie. En ons wil julle op hoogte hou dat ons is nog hier, ons lewe, dit gaan goed. Ja, en die vanlife droom is nie dood nie. Nee, Nico het al baie werk aan die bus, klein werkies gedoen en so ons gaan weer binnekort, hopelik, sodra ons die roes uitkry, hopelik kan ons weer begin. Vir nou try ons net ander besighede begin. Ja, laat ons meer kan, ons hak sit 'n bietjie in die hek vas op die oomblik met inkomste, so ons probeer meer ons soos versprei, wat sê hy woord, diversify, Diversify, ja. Diversifiseer. Ja, so ons try nou met soos as besigheid inkom, probeer ons ander goedertjies koop sodat ons weer ander besighede kan begin. Adele musiek. O ja, ons wil ook asseblief, asseblief, ek het vergeet, dankie. Ons wil vir Adele maar hê groot dankie sê. Sy het twee liedjies. by ons laat skryf. En ons kan nie sê hoe dankbaar ons is daarvoor nie. Jy is die beste, Adele. Ons waardeer jou Baie en ons dankie. hoop jy en James geniet julle songs. Yes. Okay, en dit is dit vir hierdie week se video. En dan sien ons julle weer volgende week. Ja, dankie kombinasie, dankie aan al die nuwe subscribers, like, comment, share. Dankie vir almal wat geworry het toe ons die post nie. Ons is okay, ons is okay. Ons is diep in die skarrel Ons werk trench. net hard aan ons kant en ons waardeer elkeen van julle se omgee. En ons sien ons julle volgende week. Hopelik volgende week. Bye. Ons kom.